Die dag Women's World Day of Care het ek na die kerk toe gekom en die mooi, vriendelike vroue ontmoet. En toe het ek gehoor van die vergadering en ek het gekom na die vergadering toe en ek sê vir die Here baie, baie dankie en vir elkeen van julle wat my net so ontvang het. I just felt welcome from the first minute I stepped in there. En dat ek 'n goeie band van vriendskap hier in Kleinmond het. Dis mooi, dankie. Wonderlik. Ja, ek weet nie of iemand aangesê om so vir Annetjie te bedank nie, maar ek Jy is nou aangesê. voel het. Ek voel het in my hart, ek wil vir jou dankie sê. Annetjie, ek weet nie, jy werk agter die skerms, maar jy verrig wonder. En ek weet waar jou bron van krag is en uit daai wete put ek weer groot besieling. Ja. Want ja, jy, kyk maar net nou vandag. Kyk hoe mooi is alles in. Sy swaai nie net as toerusting en alles gebeur en sy moet dit alles doen. Ons dank die Here dat Annetjie is altyd so beskeie en mooi soos die Here wil hê ons moet wees en is vir ons almal 'n voorbeeld. En ja. Baie, baie dankie. Ons sê baie, baie dankie. Ons sê baie, baie dankie. Ons sê baie, ons sê baie, baie dankie. Ons sê baie, baie dankie. Ons sê baie, baie dankie. Dat die harte werk. Baie, baie dankie julle vir julle liefde wat ek altyd ontvang van julle almal. En nee, ek moet daarom sê, ek is nie net ek alleen nie. Eerstens natuurlik, ek dink die Here loop 'n pad met die Agape groep en die Here maak ons deure oop en die Here lei vir ons en dan natuurlik vir die komiteelede, Ananda en Jolanda en Mary, Hal en Mina Snini, ja. Evelyn en Katrina. Evelyn en ja, en Katrina wat ook vir altyd vir ons bygestaan het. Ja, ek sê vir julle ook baie dankie vir julle hulp ook en bystand en alles. Ja, en julle weet